Hierdie episode van Storietyd saam met Juffrou Blanche word geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park. Goeienaand almal. So lekker om weer terug te wees in julle slaapkamer. Ek hoop almal is gereed vir slapenstyd en in die bed lekker warm, want dit lyk vir my dit gaan lekker koud word hierdie week. So ek hoop almal is snoesig en warm in hulle bedjies, gereed vir storietyd saam met Juffrou Blanche hier op Mielie FM, kos vir jou ore. Vanaand se storie gaan oor beertjies. En dit is so 'n oulike storie van 'n mamma beer en haar seentjie beer, so ek hoop jy geniet hom saam met my. Die storie se naam is Eendag as ek groot is en dit is geskryf deur Lenny Goodings en Jenny Jones. Bernard en sy mamma het dieselfde kleur pels en dieselfde kleur oë. Hulle hou van drukkies en hulle hou sommer baie van sjokolade roomys met heuning op. Soggens vroeg gaap hulle soos twee vaak-oog slaapkouse. Bernard sê eendag as hy groot is, gaan hy by sy mamma bly. Sy mamma sê, dis goed so, maar wie weet, sê mamma, eendag as jy groot is, word jy dalk 'n beroemde sokkerspeler. Ja, sê Bernard opgewonde, ek sal al die doele skop en 'n held wees. En dan kom ek terug en ek bly by mamma. Of miskien, sê mamma, word jy eendag nog 'n kok. Njammies, roep Bernard uit. Dan maak ek taai sjokoladekoeke, een vir elke dag. Ooh, kan ek die bak uitlek? Vra mamma. Dalk, antwoord Bernard. En dan kom ek terug en kom bly by mamma. Dit kan ook wees, sê mamma, dat jy eendag as jy groot is, 'n helikoptervlieënier word. Ooh, dit sal nou lekker wees, lag Bernard. Ek sal sommer bo oor die wolke vlieg. Sjoe, sê mamma. En dan kom ek terug en kom bly by mamma. Of jy word dalk 'n ambulansbestuurder en jy red iemand se lewe, sê mamma. O ja, sê Bernard, dan jaag ek piepo, piepo deur die strate en dan kom ek terug en kom bly by mamma. Ai, wie weet, sê mamma, dalk word jy 'n cowboy wat op 'n wit kolperd ry. Jippie, skree Bernard, dan vang ek al die koeie met 'n tou. Of dalk word jy 'n polisieman wat al die stoute skelms vang. Oh, alla wêreld, lag mamma. En dan kom ek terug en kom bly by mamma, sê Bernard. Miskien, sê mamma, word jy 'n boer wat met 'n rooi trekker ry. Ek dink dit moet eerder 'n bloue wees, sê Bernard gou. Hoekom? Vra mamma. Want blou is my gunsteling kleur. Ek sal ook 'n groot vriendelike hond hê wat my skape oppas. En dan kom ek terug en ek bly by mamma. Of wie weet, sê mamma, dalk word jy 'n towenaar. Ooh, lekker, giggel Bernard. Dan toor ek sommer 'n haas uit 'n hoed. En dan kom ek terug en kom bly by mamma. Of dalk, sê mamma, word jy 'n pappa beer met 'n baba beertjie wat nes jy lyk. Dalk, sê Bernard. En dan kom bly ons almal hier reg langs mamma. Oh, daai seentjie is baie lief vir sy mamma. Ek dink julle almal is net so lief vir julle mammas ook. Maar ongelukkig word julle so vinnig groot en dis vir ons mammas nie lekker nie. So gee vanaand sommer vir mamma 'n ekstra stywe drukkie en sê vir haar hoe lief jy vir haar is. En nou is dit slapenstyd, so ek hoop julle het soete drome en ek hoop julle het 'n lekker daggie gehad en 'n goeie nagrus en droom net van allerlei mooi goedjies. Lekker slaap! Hierdie storietyd saam met Juffrou Blanche was geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park.